Goeiemôre aan elkeen en dit is my groot voorreg om weer iets uit die woord met die Here met u te deel vandag. En ek wil 'n les wat met my hart gespreek het, wat die afgelope 2 weke wat diep in my hart kom praat het. So 2 Sondae terug het Callie so 'n mooi boodskap met ons kom deel oor die gewig wat ek en u party daar so dra en wat vir ons so swaar is. En hy het met ons gepraat oor hoe ons bakstene is, wat mekaar moet opbou, en ons mekaar moet vashelp, en ons moet vasstaan, en dat ons daar moet wees vir mekaar, om mekaar sterk te maak, en om mekaar sterk te maak en te bemoedig. En dit het my laat dink aan die skrif in 1 Korintiërs 3 vers 16, dat ons elkeen is mos 'n tempel van God. En ek wil dit vir ons lees, dit is 'n kort skrifgie in 1 Korintiërs 3 vers 16. 1 Korintiërs 3 vers 16. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? En die vraag wat toe by my opgekom het hierdie afgelope ruk is, hoe lyk my tempel? Op wat is my fondasie gebou? Is daar krake in my baksteenmure? Sak my dak dalk een kant af omdat die dakbalke geskuif het? Is daar vensters wat uitgegooi is of dalk gekraak is? Loop my vloere oneweredig en skuins? En al hierdie onderskeid van hoe lyk my tempel, lei my toe na die vraag toe, weer eens, waarop is my tempel gebou? Ek is glad nie 'n bouer nie en ek het ook geen bouondervinding nie. Maar een ding weet ek van bou af, en dit is, jou fondasie moet reg wees. Die grondslag waarop jy 'n huis bou, moet 100% sterk, solied en standvastig wees. Ek het 'n bietjie navorsing gaan doen oor huisbou, en ek het agtergekom, daar is 2 uitkomste vir enige huis wat gebou word, of goed of sleg. En dit hang alles weer eens van die fondasie af. Die Woordeboek sê vir ons, 'n fondasie is 'n soliede basis waarop 'n struktuur gebou word en die gewig van die hele struktuur versprei en dit teen grondverskywings te beskerm. Ek wil vanoggend vir u 'n prentjie skep van 2 huise. Huis nommer 1 lyk soos volg. Dis 'n enkel verdieping, 'n vierkantige huis met 'n rooi sinkdak wat aan die een kant ingeduik is. Op die ander kant lê daar 'n ou kartaier, 'n boerpapoen op wat keer dat die huis afwaai met die eerste sterk wind wat verbykom. Ons mure van die huis top af, met krake oral wat lyk soos 'n padkaart, en die vensters van die huis is either of uit of heeltemal gekraak. Die ou groen plank voordeur hang daar in een skeniertjie en waai met 'n oop kraak oop en toe daar. As ons in hierdie ou huisie ingaan, lyk dit nie veel beter in die binnekant nie. Al die vloerdeels dop op, omdat die vloere ongelyk is. Daar is oral tekens van waterskade van die pype, en pype wat gebars is, en wat nou nog lek. Die huis is verwaarloos sonder enige instandhouding, of poging tot reparasiewerk. Hier sal ek en u nie wil bly nie. Huis nommer 2, daar is inteen nou ek en u se droomhuis. As ek elkeen van u sal vra om die droomhuis aan ons te kom verduidelik, sal ons almal ons eie prentjie kan skets, hoe ons wil hê ons droomhuis moet lyk. Daar's hy liedjie wat Koos Kombuis sing, almal wil 'n huisie by die see hê. Ek sal vir u vertel, ek en Cheryl wil graag 'n huisie by die Karoo hê. Hoe verder van beskawing, hoe beter. Maar ek verseker u, hierdie huis nommer 2 is pragtig, maar baie pragtig versorg. Hierdie huis is dalk 'n dubbelverdieping met 'n pragtige teeldak wat enige storm sal kan weerstaan. Die mure van die huis is glad gepleister, sonder enige teken van enige kraakie binne dit. Die vensters van die huis is almal pragtig, skoon en heel. Die voordeur van die huis is verwelkomend en sterk. Die huis is so mooi en die vloere is ewen gepolish en blink.
Binne in die huis is alles netjies op sy plek soos ons dit ken. En daar is geen teken van 'n lek of 'n bars nie. Wat is die verskil tussen die twee huise? Nommer 1, die grond waarop die huis gebou is. En nommer 2, die fondasie wat gelê is. Huis nommer 1 is heel moontlik op sand gebou, sonder 'n goeie fondasie. Daar is geen stabiliteit vir hierdie huis nie. Niks hou hom sterk nie. Niks ondersteun die mure van die huis nie. Hierdie huis nommer 1 was sommer gebou in 'n rekordtyd, want die mense wil intrek. En baie vinnig hierdie ellende gekom, krake in die dalkbalke, die mure, die vloere. Daar is geen tyd spandeer om dinge weer reg en heel te maak nie. Verval van die huis is onvoorkombaar. Die kontras met huis nommer 1 staan huis nommer 2, sterk, solied, stabiel en veilig. Hoekom? Eerstens was hierdie huis met sorgsaamheid opgerig. Goeie beplanning was ingesit om alles perfek van die begin reg te doen. Hierdie huis is op die regte grond met 'n stewige fondasie met die beste materiaal wat daar op die mark kan wees, gebou. Hierdie huis is strukturele integriteit wat teen enige storm kan standhou. Hierdie huis is 'n veilige hawe vir die wat daarin woon. Met ander woorde, hierdie huis is waardevol. Huis nommer 2, dierbares, is op die rots gebou met 'n fondasie wat onbeweegbaar is. Dis hoekom ek myself moes afvra, Rudy, hoe lyk jou huis? Is my fondasie onbeweegbaar? Is my huis op die rots Jesus Christus, geanker en gevestig? Psalm 62 vers 3, julle hoef dit nie na te lees nie, op julle tyd kan julle by die huis, maar Psalm 62 vers 3 sê vir ons, hy alleen is my rots en my heil, my rotsvesting, ek sal nie grootliks wankel nie. Vers 7 beamoed dit weer, sekerlik, hy is my rots en my heil, my rotsvesting, ek sal nie wankel nie. Jesus Christus is ons rots, soos ek gesê het. Jesus Christus alleen is ons rots, onwrikbaar, sterk, standvastig en onbeweeglik. Hy is ons stabiliteit, hy is ons betroubare basis. Hy is die een waarop u en ek ons huis moet bou. Ons weet, Jesus Christus is die hoeksteen van ons geloof. Jesaja 28 vers 16 sê dit vir ons en ek wil dit vir ons lees. Jesaja 28 vers 16. Daarom so sê die Here, Here, kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen en 'n beproefde steen, 'n kosbare hoeksteen wat vas gegrondves is. Hy wat glo sal nie hastig wees nie. En Petrus skryf presies dieselfde woorde in sy eerste brief in 1 Petrus 2 vers 16. En ek wil dit ook graag vir ons lees, 1 Petrus 2 vers 16. Daarom staan dit ook in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n uitverkorene en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo sal nooit beskaamd word nie. En Paulus skryf aan die Efesiërs ook in Efesiërs 2 vers 20 dat Jesus Christus self die hoeksteen is. In antieke konstruksie was die hoeksteen die eerste steen wat gelê is, wat die fondament en die belyning vir die res van die gebou gelê het. Jesus as die hoeksteen is die fondament van ons geloof, die meetgids vir hoe ons huis moet bou. As ons vandag na hierdie twee huise hier voor ons moet sien, en ek vra u, wys my waar is die fondasies van hierdie twee huise. U sal vir my sê, hulle is, u kan dit nie sien nie, hulle is onder die huis, hulle is onsigbaar, want 'n mens kan nie die fondasie sien nie. En dis presies hoe ek en u is. Ons is tempels van God wat almal kan raak sien.
maar niemand sien onder ons nie. Niemand sien diep wat aangaan nie. Niemand sien ons fondasie nie. Maar as ek met u eerlik is vandag, kan ek sê, my huis was op menige keer soos huis 1 gelyk, totdat ek besef het op wie ek gegrond en my fondasie gebou is. Ek moes my verhouding met my hemelse Vader verdiep. Ek moes word soos die man wat by die hemelse Vader, ek moes word soos 'n man waarvan Jesus praat in Lukas 6 vers 48 en in Matteus 7 vers 24. Ons almal het sekerlik die bergpredikasie gelees in Matteus hoofstuk 5 tot 7. Hier het Jesus duidelik aan die mense vertel hoe ons veronderstel is om te lewe as 'n volgeling van hom. Die bergpredikasie was nie gegee as die weg tot verlossing vir die verlorenes nie, maar die lewensweg vir ons as kinders as God. Jesus Christus is ons rots. Hy is die hoeksteen en hoe ek en u bou aan ons tempel, aan alles van ons af. Vers 10 van 1 Korintiërs 3 waarsku vir ons. Elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. My mure was maar goed krom en skeef, dierbares. Ek moes gaan kyk waar die dinge verkeerd geloop. Van Sondagskool daar af het ons almal die verhaal van die wyse en die dwaase man wat hulle huise gebou het. Die wyse man het sy huis op die rots gebou en die dwaase man op die sand. En die winde en die storms het gekom, een het bly staan en die ander is platgeslaan. Wat was die verskil van die twee manne en hulle bouvernuf? Een was dalk haastig en het nie die tyd en die moeite ingesit om te sorg dat hy by die rots uitkom waarop sy fondasie daarop te kan lê nie. Die wyse man in die teendeel het gesorg dat hy diep inslaan tot op vaste grond, totdat hy alles uitgehaal het wat in die pad gestaan het, van hom en die rots waarop hy moes bou. Ek wil hierdie twee gedeeltes in die woord vir ons voorlees uit die evangelies van Matteus en Lukas. En ons begin by Matteus 7 vers 24 tot 27. Matteus 7 vers 24 en 27. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm. En dit het nie geval nie, want sy fondament was op die rots. En elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm en dit het geval. En die val was groot. Lukas 6 vers 47 tot 49. Lukas 6 vers 47 tot 49. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen, ek sal julle wys soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat sy huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan het en die fondament op die rots gelê het. En toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon dit nie beweeg nie, omdat sy fondament op die rots was. Maar wie dit hoor en dit nie doen nie, is soos 'n man wat sy huis sonder fondament op die grond bou, en die stroom het daarteen losgebreek, en dit het dadelik geval, en die instorting van daardie huis was groot. Die Here sê vir die skares, elkeen wat na my luister, en dit doen, die persoon is wys, maar elkeen wat nie na my luister nie, so 'n persoon is dwaas. Harde woorde, dierbares, maar dit was tot my inkeer geroep het. Luister en doen ek wat die Here van my verwag as sy kind, of luister en doen ek nie? Is my verhouding met my hemelse Vader so diep, dat ek net sy wil najag, of nog dieper moet inslaan, om nader aan hom te kom, aan Jesus Christus, ons rots?
Net nou het ek gesê dat ek 'n nommer 1 huisie was. En dalk voel u vanoggend ook so. Dalk voel u dalk vanmôre dat u huisie enige tyd in duie gaan instort. Maar ek het goeie nuus en raad vir u. En ons lees dit saam, Jakobus 1 vers 5. Jakobus 1 vers 5. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, want aan almal eenvoudig gegee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Ek het die Here gevra om my 'n wyse man te maak. Ek het die Here gevra om my te help, om my huis weer in orde te kry. Ek het hom ingenooi om reparasiewerk in my lewe te doen. Ek het die Here toegelaat om herstel en dit wat gekraak was en dit wat stikkend was, heel te kom maak. Die Heilige Gees is die persoon wat, as ons toelaat, inkom en inspeksie kom doen aan ons huis. Die Heilige Gees lig skyn in ons en deur ons dierbares. En dit wys uit waar daar nog verbeterings, veranderings en opknapwerk nodig is. Dierbares, instandhoudende reparasiewerk aan enige huis is nie maklik en soos die Engelse man sal sê, smooth sailing nie. Dis nie sonder pyn en harde werk nie. U en ek is 'n tempel van God, glo ons dit? U en ek is 'n tempel van God en die Gees van God woon in ons. Mag ek sluit af met die laaste woorde, mag ek en u 'n huis nommer 2 wees, wat stewige grond gevestig is op die rots Jesus Christus. Mag u en ek ons verhouding met ons hemelse Vader daagliks verdiep, sodat as die winde en die storms kom en om ons woed, sodat ons staande kan bly in Jesus Christus. Mag ons fondasie so diep ingeslaan wees op die rots Jesus Christus, dat ons sterk kan wees vir ons broers en ons susters rondom ons. En mag ons sy wil in ons lewens elke dag soek, om gehoorsaam te wees aan sy stem. Dat ons wyse man en vroue sal wees, om te luister en te doen dit wat ons Hemelvader van ons verwag, wat ons veronderstel is om te doen. Amen.